Goeiemôre en welkom terug hierso by Koffie en Kontrakte. Plek waar ons 'n bietjie eiendom gesels en al daai lekker dinge. Skalk, lyk dit met jou? Nee Pieter, ja baie dankie. Nee, dit is nou lekker. En vandag ons, met daar groot gesukkel het ek vir Anne-Marie Velleman by ons vandag. Sy kom 'n bietjie met ons gesels oor verhegings, maar kyk, sy het weggerol, maar ek het haar gevang. Maar sy is by. Ja, nee. Anne-Marie, welkom by ons. So Skalk sê, ons het 'n bietjie gesukkel. Ek dink dit was 2 maande. Omtrent ons het gesukkel het om jou hier te kry, maar ons het hierso. Ons is baie bly dat jy hierso is. Plezier. Ja, sy. Skalk, gaan jy vir ons dalk 'n paar vrae? Ja, ek sal begin. Ek gaan dit heel eenvoudig. Anne-Marie, Sê net eers cheers hierso op die, Okay, ja. op die koffie. met ons is cheers. Eers cheers op die koffie. Lekker koffie en kontrakte. Alright. As 'n ou die heel eerste keer geplek wil hier, wat moet hy weet? Wat moet hy doen voordat hy aansoek doen? Wat moet hy weet? Kyk, in die eerste plek moet die huurder die eiendom sien. En hy moet kyk of hy tevrede is met wat hy sien. Want 'n eienaar is nie verplig om sekere veranderinge aan te bring of om 'n huurder te pas nie. So as jy daar intrek en jy hou nou nie van die matte nie, die eienaar gaan nie noodwendig teel nie. So as jy begin om te huur en te dink om te huur, kyk mooi, besluit mooi waar jy wil wees. Dis maar baie dieselfde as koop, maar jy moet ook weet, jy het die deposito gereed, jy moet weet, jy het, jy weet, die plek gaan groot genoeg wees ook. Want baie mense, hier 'n plek kan bly hulle vir 2 maande dan sê, o, hierdie plek is te klein. Of die lawaai is te veel. Of die lawaai is te veel, wel, dit kan 'n mens nou nie altyd voorhelp nie, want jy weet mos nou nie altyd. Dis mos nou nie binne jou. Ja. Ja. Maar die groot ding is, jy moet weet jy die deposito gereed en jy moet weet dat die plek vir jou reg is, want die eienaar is nie verplig om die plek in te rig vir jou nie. Dis sy plek. Dis ons Dis sy sy plek. Jy soek net 'n dak oor jou kop. Jy loop soos wat hy daar Ja. is. Ja. Sê vir my, is daar spesifieke dokumentasie wat hulle gereed moet hê wanneer hulle wil kom? Ja, as jy dan nou wil aansoek doen vir die eiendom, dan moet jy 3 maande se bankstaat hê, jy moet 3 maande se salarisstrokies hê. Ja. Jy moet 'n kopie van jou ID saamstuur en ook 'n bewys van adres. Dis nou maar die gewone FICA. Maar die groot ding is, ons het en as 'n aansoekvorm ook. En daai aansoekvorm sal jy obviously by die agentskap kry. Maar ja, dis dan nou die 3 maande. As jy nou 'n besigheid het, sê nou maar jy wil nou 'n plek hier, maar jy het jou eie besigheid. Dan is dit ook so as jy moet 6 maande se bankstate kan gee. Dit is nou weer 'n bietjie anders vir as jy net met 'n besigheid bly. Ja. Maar baie keer het mense 'n besigheid, maar hulle wil 'n huis huur. Ja. Verstaan jy? Dan moet jy jou besigheid se goederes Ja. gee en jou persoonlike. Dit is maar dieselfde as met huis koop. Sy moet ook sy 6 maande soos Ja, gee as sy wil huis koop, as sy besigheid het. Ja. En dan is daar 'n ITC consent vorm wat hulle teken in die aansoek, want ons doen 'n IT check as hulle Jy aansoek. kan deesdae mos nou nie meer uit die trek sonder die Ja, toestemming dit van moet die skrif, ja, dit moet teken. Ja, jy moet dit hê. Ek het by die vorige plek waar ons was, het hulle een keer 'n audit kom doen op ons, hulle kom soek waar is die toestemming so gegee is. Ja, dis deel van die aansoek, dit moet so wees. Die keuringsproses, wat behels dit alles? As jy nou 'n ou moet keer. Ons ontmoet altyd self die mense by die eiendom, dan kry ons nou maar 'n halfe gevoel. Die ander ding is ook, ons kyk ook as mense sê, hoorie, gestel dis nou die 27ste van die maand, né? En hulle sê vir jou, hoorie, maar ek moet môre kan intrek, of ek moet nou die 30ste intrek. Dit is altyd vir my 'n verskriklike red flag. Want hoekom? Hoekom het jy nie geweet, jy weet, jy betrek nie, is jy nou uitgegooi uit die plek uit waar jy gebly het? Ja. Dis altyd vir my 'n rooi vlag. Maar ons ontmoet die mense persoonlik, ons kyk, jy weet, sal die mense inpas ook by wat die eienaar soek uit die aard van die saak. En ja, dan doen ons obviously die ITC check, jy weet. En ons maak maar seker, ons doen vorige verwysings van waar hulle gebly het. Ons maak seker dat ons weet dat ons dink ons weet wie dit is. Jy seker is van dit wat jy gaan kry, ja. Ja. Daar's ongelukkig nooit guarantees nie.
kan gebeur dat iemand voldoen aan al die voorwaardes. Ja. En dan slaan die ou sy vrou of jy weet daar's jy weet 'n moer in die buurt of hulle het 'n kind wat hulle nie kan gedra nie wat in die nagte skree en deure slaan en goeie soos daai. Dit kan 'n mens nou nie voorsien nie. Maar dit is hoekom 'n kontrak nie 'n jaar lank moet wees nie. Baie mense wil graag hê, hulle sê kry vir my 'n huurder, maar ek soek 'n langtermynhuurder, hy moet ten minste 'n jaar of 3 bly. Mense se lewens verander en jy weet nou, daai 2 maande kennisgewing wat in 'n standaardkontrak is eintlik baie belangrik. Ja. Want jy moet kan sien, goed, hierdie mense betaal nie goed genoeg nie, of betyds genoeg nie, of hulle is moeilikheidmakers, jy moet hulle kan 2 maande kennis gee. En as jy 'n vaste kontrak het, kan jy dit nie doen nie. Ja, dat is interessant. Sê vir my, kom ons draai die rol om. Ek is nou 'n eienaar en ek wil nou, wat is my grootste bekommernis as ek die eerste keer my plek moet verhuur? Jy weet, 'n ou het mos daai groot bekommernis. Die mense se grootste bekommernis is, want mense waarsku mekaar ook, nê, dat huurders verniel jou plek, nê. Jy moet weet dit is 'n risiko. Nee, Dit is 'n risiko. Jy kan die oulikste mense kry, maar jy het my vroeër vertel van byvoorbeeld toe jy jou plek verhuur het en toe jy hom weer kry soos daai helse kol op die mat. Ja. En dan moet jy dit nou skoonmaak wat jy van die deposito kan aftrek, maar dit kan 'n permanente kol wees. En dan moet jy die mat vervang eventually. So nee, daar is risiko's, maar ons probeer regtig waar om te kyk vir kwaliteit huurders. As jy moet ook, jy kry 'n gevoel van iemand, jy weet. Dit is maar wat ek weet dis 'n baie groot bekommernis en dit is 'n valide bekommernis. Ja. Nee, ek vat toe ek my plek verhuur die eerste keer. Ek het 'n plek gekoop en nou moet ek hom verhuur kry en hoop ek kry die regte ou daarin. Ook met die geluk het ek dan mense ingekry, maar my tweede ou wat daar ingewees het, ek net vir jou gesê was fantasties. Selfs die man wat nou daar is, waar jy nou die verhuuringsagent vir my is of die wat die agent wat die ding vir my doen, dat ek is heel happy. En dit vat baie van 'n ou se vir jou as eienaar se stres af, want nou het ek nie meer nodig om te gaan kyk is die tuin skoon of is dit of is dat nie. Dit is nou proper die boem Annemarie se probleem. Ja. Sê vir my, ons nou net so 'n bietjie terug backtrack deposito. Wat is normaal, hoeveel betaal moet word, wanneer moet dit betaal word en al daai tipe van goeder? Ons kontrak bepaal 1 maand se huur moet as 'n deposito gegee word. Okay. Maar ek weet daar is agentskappe wat 2-3 maande se huur vra as deposito. Want met die kostes wat opgegaan het, jy moet weet as jy 'n plek huur, is dit dikwels minder as die persoon as die eienaar se verband, né? Ja. So as daar kostes aangegaan moet word as jy nou trek en daar's goed na wat gebreek het of dis nie dieselfde toestand nie, dan is daar uitgawes. So ek weet nie, vir my raak die 1 maand se deposito amper 'n bietjie min, maar gelukkig ek het daarom goeie huurders dat as dit gebeur, is dit vir my baie sleg dat ons die deposito moet gebruik om reg te maak, maar meeste van die tyd kry die mense hulle deposito dan nou net so terug. Sê vir my, is dit belangrik dat soos wat die maandelikse huur opgaan, dat die deposito ook opgaan? Ja. Dit is outomaties op die rekening so dat as jou maandelikse huur opgaan, dan is daar 'n surplus deposito wat jy ook moet bybetaal. Ek weet party agente sê dit nie vir die dis nie, party pas dit nie toe nie. So dan Nee, bly dit is daai maar deposito net soveel soos die eerste hier, huur was, en teen die einde van die termyne sy hierop, wanneer hy daar uittrek, het sy huur nou al 3 keer of 4 keer opgegaan. Ja. En Die dan is sy deposito deposito nog steeds net so klein, so dit is nogal Ek weet belangrik. van ouers hierso wat as jy kennis gee, binne nie by jou 30 dae of 67 dae kennis gee nie, dan klap hulle jou R4.000 boete omdat jy Ja, ons gaan nou nie daaroor uitpraat. Ja, nee, dit is nog ons ding. Ek wil jou sê, wat gebeur is, as jy, ons kontrak sê jy moet 2 kalendermaande kennis ja, gee, nee, dis vir ons om normaal. iemand te kry, nee. Maar mense doen so, dan onthou die wet beskerm ook die huurder, nee.
Hulle kan 20 werksdae kennis gee. No questions asked. Mag nie 'n invloed hê op hulle deposito toe se terugkry nie, niks nie. So ongelukkig is daar ook goedes wat eienaars moet weet, is dat die wet is aan die huurder se kant. Hulle word beskerm. Ook met termyn wat jy gestel hulle betaal nie hulle huur nie. Dan is daar 'n termyn wat hulle moet gee om 'n ander blyplek te kry. Verstaan jy? Jy kan nie net sê jy het die kontrak gebreek 24 uur uit as jy nie. Ongelukkig is dit so, die wet beskerm die huurder, hoofsaaklik. Ja. Sê vir my, is daar sekere foute wat nuwe verhuurders maak? Dit wil sê die ouens wat nou nie in die mark inklim as 'n verhuurder. Sekere foute wat hulle maak wat hulle nooit. Grootste fout wat hulle kan maak is om dit self te probeer doen van die begin af. Ja, ek sê so sê. Want jy weet dan sê hulle nee, want die bedrag wat jy afstaan aan die agentskap in 'n maand en dan dink jy dis nou 'n R400 of R300 wat ek kon gehad het, verstaan jy? Ja. Om te help vir die verband en die erfbelasting. Maar ek het al hoeveel keer mense gehad wat my gesê het, dan moet jy kry nie eens die mense uit my plek uit. Ja. Help. Jy weet. Ja, dit sit hier nog om. Ja. Wat is die belangrikste voorbereiding vir 'n kontrakinspeksie of iets anders? Waarvoor moet jy jou, wat sou jy sê is die belangrikste daarvoor? Kyk, jy moet 'n deposito hê. Dan is dit ook belangrik dat die kontrak geteken word voordat die mense intrek. En daar is die inspeksies word in elk geval gedoen met intrek. So as jy die inspeksie gedoen het en die huurder moet ook daar wees. Die wet bepaal die eienaar moet ook daar wees, weet jy dit? Dis interessant. Ja, maar baie van my eienaars bly nie in Bloemfontein. Baie van my eienaars is selfs oor see. Hulle bly nie in Bloemfontein. Gelukkig ek was daar toe myne intrek. Ja, so almal is bewus van presies hoe die eiendom nou lyk. En met ons stelsel wat ons foto's neem van elke ding, 'n ligskakelaar, 'n lig, elke liewe ding, details, as daar 'n chip of 'n kraakie is, dit word afgeneem. So ons is presies op dieselfde bladsy. Hoe lyk die eiendom nou vandag wat jy die sleutel kry? Ja. En dan is daar ook met die inspeksies wat ons elke 6 maande doen. As ons nou sien mense kyk mooi na die eiendom, dan doen ons partykeer nie die 6 maande inspeksie nie, want dit is 'n koste vir die eienaar. Ja. Maar dit is in absoluut sy belang. Want as ons nou na 6 maande daar kom, kyk jy kan ook nie elke dag aan hierdie se deur gaan klop en sê hoe ek wil kyk of kyk jy na die tuin Ja, of iets, jy weet, jy kan dit nie doen nie, dis mense se privaatheid. Ja. Die wet beskerm hulle. Jy kan nie 'n huurder so pla nie. Dit is actually word beskou as harassment. So ons gaan elke 6 maande. As jy dan 6 maande daar kom en jy sien, oepsie. Die mense, die kleintjies het hier die mure geskryf met permanent markers. Jy weet of wat ook al. Dan moet jy kan teruggaan en die foto's bymekaar sit en sê kyk hier so pel, dis hoe hy gelyk het, dis hoe dit nou lyk, né? Of jy maak dit reg, kry 'n tydperk om dit reg te maak. Anderster is dit die eienaar se keuse om te sê moet ons hulle kennis gee. Dit hang af wat die groot probleme is. Tuine is gewoonlik die groot ding wat skade ly met huurders. Jy kry huurders wat kyk na die plek asof dit hulle eiendom is. Ja. Dit mooi, regtig, die tuin is mooi, gooi water nat, lekker. Maar die meeste mense wat hier steur nie van aan die tuin. Dis eintlik dom. Ek wil nie sê stupid nie, maar dit is eintlik want dit is tog jou plek waar jy bly. Dis nie die eienaar bly nie meer daar nie. Jy bly daar, so jy. Dis net soos om 'n verband te betaal. Dis jou huur is jou actually verband wat jy betaal. Dis maar. Ja. Sê my, is 'n ou huurder nie betyds betaal nie. Wat is die regte proses om te volg? Ons skryf hulle aan. As hulle nie betyds betaal nie, dan praat ek nou maar altyd eers mooi hoor wat is die rede om wat ook al. En as dit dan nou sê nou maar byvoorbeeld, dan het hulle nou sekere tyd om dit nou in te betaal. Gewoonlik dan maak hulle vir my belofte nie, ek sal dit nou voor môre aand inbetaal of wat ook al. Dis my eerste stap, is nie om aggressief in te gaan nie. Maar as dit weer gebeur, dan gee ons vir hulle 'n letter of demand. Wat dan ook sê, as dit weer gebeur, dan kan jy senior kennis kry. Met dan nou die maand of 2 maande wat ook al die kontrak bepaal. Yes. So, antwoord dit jou vraag. Dit is 100%. Dis dit is
jy het 'n proses altyd wat jy volg. Ja, so die dit is maar uiteinde net- is 'n regsproses. Nee, maar dit sal ek vir niemand aanbeveel nie. Dit kos dikwels die eienaar meer as die geld wat uitstaande is vir sy huur. Ja, dis wat ek wil vra. Wat gebeur as 'n verhuurder nou besluit die huurder moet uitgaan? Ja, Wat se regsproses moet gevolg word? Jy kyk weet. as jy 'n rede kry soos die ou kontrakbreuk gepleeg, dan kan jy om 2 maande kennis gee. As die eienaar besluit, daar moet ook 'n rede wees hoekom die eienaar iemand kennis gee, nee. Jy kan nie sommer net 'n persoon kennis gee nie, omdat jy hom nie like nie, jy weet, of wat ook al. Dit bly sy eiendom, maar daar is 'n proses wat jy moet volg. Daar moet 'n rede wees, hy betaal nie sy huur nie, of hy kyk nie na die eiendom nie, daar's waarskuwingsprosesse ensovoorts ensovoorts. Maar ek het dit ongelukkig al gehad dat 'n eienaar die regsproses geloop het. En dit het hom, ek dink nadat al die arme huurders se goed verkoop is deur die baljuw, Moes hy nog inbetaal? moes die eienaar R35.000 inbetaal. Oh, Nee, dis te veel. So en ek sal nooit daai proses aanbeveel nie, want dit is regtig vir my dis baie sad ook. jy weet. ja, hy klippie wat ek hy se deure afhaal en sê ek vat hom net om Dis reg te nou maak. dis nou by Ek my vat hom om reg te maak en Dit dan kom kom by hy terug. dit kom by my volgende vraag uit. Daar's stories van slotte wat verander word en krag wat afgesit word en al daai tipe van goed. Mag mens dit doen? Dis heeltemal teen die wet. Jy mag dit nie doen nie. Moet die munisipaliteit dit reg kry om ons water af te sit as hulle nie hulle geld kry nie, weet ek nie, want dit is regtig teen die wet om dit te doen. Hulle sit hom af. Maar ja, so 'n druppeltjie nee. Maar Hulle ja. sit hom op 'n disk, net so. Ja, Hy so vat 'n effens- halfdag. Halfdag om 'n druppel te bring. Hy vat 'n halfdag om die toilet vol te maak. Ja. So hy sien, dis nie daar nie glad nie water is. Ja, Wanneer maar hy dit nul is- moet loop. By 'n verhuuringseiendom mag dit glad nie doen. Ek het al lang jare terug toe ek nou begin het in eiendom, want ek is nou 22 jaar in eiendom nie. Het ons Jenny polisie slotte in die deur gaan sit. Toe mag jy dit nou gedoen het. Nee? Die ou kom maar werk, sy sleutel nou nie meer nie. Maar mense het baie triks gehad, maar jy mag dit nie doen nie. Ja. Maar dit is goedkoper om nuwe klompie huurders daar te gaan aflaai en 'n tent op die gras op te slaan en te sê wel jy wil nie trek nie, maar ek het die inkomste nodig. So ek weet nie, maar Jy nou nie vir ons huurders of vir huurders hier as sulke raadgewing. raadgewing. Ja, nee, dit is jy mag ongelukkig nie, jy moet nou maar die stappe volg. Ja, dit is so. Jou huurders en verhuurders, wat is top wenke wat jy sal vir mense gee om dan maar die vir 'n verhuurder en 'n huurder? Wat se top wenke is daar? Daar is net eintlik 2. Vir die verhuurder, as iets breek in jou plek, nê? Soos onthou jou normal wear and tear, nie iets wat die huurder gebreek het nie, normal wear and tear. Laat maak dit dadelik reg. Want as jy dit los, dan loop dit op. En daar sekere goed wat jy nie kan los nie, soos 'n toilet wat lek. Black mold, snaaks genoeg, nê? Jy weet in die badkamers, black mold is 'n verskriklike algemene ding by verhuuringseiendomme. Ek weet nie hoekom nie. Ek bly nou 30 jaar in my huis, ek het dit nog nooit gehad nie. Maar ek dink is bedompig bad en die vensters oopmaak, nou is nie genoeg ventilasie nie. Maar die eienaar moet volgens wet binne 24 uur aandag daaraan gee. Dit is interessant. Dit is 'n ding. So die eienaar, my wenk is net, as ons vir jou sê, daar's ietsie fout, laat herstel dit dadelik. Anders loop dit op. En die ander ding is aan die huurderskant. Betaal jou huur, kyk mooi na die plek en almal sê. Dis die beste wenk wat jy eintlik kan gee. Ja, ek is in die posisie wat Anna Marie nou sê van 'n verhuurder en 'n huurder. Ek is 'n verhuurder en ek is ook 'n huurder. Ja. En die tuin toe ek ingetrek het in die huis was in 'n horribale toestand. Ek het hom nou al so laat die mense nou oppraat, hulle sê het julle gesien hoe lyk daai tuin? Hy begin maar iets lyk, jy weet. Ek is nog ver van wat hy moet wees. Ja. Maar dis nie my plek nie. Ek bly daar, ek wil in 'n Dis jou bedenklike plek bly. Ek wil nie in 'n varkop Dis mos nou waar teruggekom van net nou toe. Ja. Dis mos jy bly by Dit die plek. maak dit trots waar jy bly. Jy weet, ek het in die agtertuin, ekskuus Pieter, het ek mense gehad, hulle het 4 mense vir 'n dag lank gehad, hulle het 40 sakke vuilgoed daar agter uitgehaal, wat hulle moes weggevat het. Nade. Maar
ek het dit betaal. Ek het nie verwag die eienaar moet dit betaal nie. Ek wil dit skoon hê. So dit is ek meen, wat is nou so moeilik daaraan om net die plek netjies te hou? Selfs by my plek het ek nou die dag het ek die man gebel en wat ek nie mag nie, maar ek het hom gevra hoe lyk die tuin? Want ek het 'n tuinman, ek vat hom so toe dat hy gaan skoonmaak. Dit is teen sy kostes nie, ek betaal. Dit is my plek. Ek wil my plek net netjies hê. Dit is alwaaroor dit vir my gaan. En ek weet hierdie witkop tannie is kwaai langs my oor sulke goed. Sy sê ek moet nie mense bel nie, maar ek weet ek het gister gesien toe sê jy ek weet ek moet dit nie doen nie, maar ek het haar aangestel, maar ek stel net belang in my eie plek. Dit is waaroor dit gaan. Dit gaan nie om in te meng nie. Ek wil net weet wat is daar, wat is fout. Maar weet jy sê vir my, want ek weet my plek moet uitgeverf word ook. Ek het hom gesê ek gaan my plek moet gaan ek uitverf. So gee my net 'n kans daarmee op. Weet jy hoekom as jy agent het, moet jy dit vermy ten alle koste om direk kontak met die huurder nie verhuurder. Want dan sê nou maar gestel nie, kyk, ons het nou x aantal plekke wat ons gaan doen, nee. Iemand kontak my en sê vir my die toilet lek. As ek nie binne die volgende minuut antwoord nie, gaan hulle jou bel. Verstaan jy? En hoe kom jy dan vir my? So die ding is, die oomblik as daar 'n deur oop is tussen die huurder en die verhuurder, gaan hulle jou begin mal maak en dis hoekom jy my. As daar enigiets fout gaan, gaan hulle jou bel. Hulle gaan my dalk ook in kennis stel, maar hulle gaan jou direk bel. Dan gaan jy begin. Ja, dit is hoekom het jy dan 'n agent, verstaan jy? Dis om juist daai besluit van jou af te haal. Ek hoor wat jy sê, ek is 'n bietjie anders. Ek wil as daar iets is wil moet maar ek moet sê dan tot ten minste vir hoor, ek het die ou gebel. Maar dan word ek in elk geval uitgedrag. Ons is nog van die ouer mense, dat die ouer kom jy wil jou eie goeders vir mekaar. En ook hoe hulle mekaar se nommers kry, sal ek nie weet nie, want die kopie beskerm dit. Nee, verstaan jy? Ek het gister 'n huurder gehad wat my gebel het gesê hulle soek die eienaar se nommer, want hulle wil ietsie reël rondom die fiber. Dus ek dan moet vir my sê, want ek kan nie vir die eienaar se nommer gee nie. Ek mag nie die eienaar se nommer gee nie. Dis nogal waar. Sê vir my, is daar iets wat mense dikwels oorsien of nie vra nie, wat hulle eintlik moet weet voordat hulle 'n kontrak teken? Wat jy moet weet voordat jy 'n kontrak teken? Dat hulle nie van, hoe kan ek sê, die wat hulle oorsien, die small print wat hulle nooit weet, hulle kyk verby dit al voordat hulle die kontrak teken, as ek dit so kan sê. Ja, ek weet nie, daar kan nie eintlik, ons gaan die kontrak, die mense kry dit om dit deur te kan gaan, as hulle kantoor toe kom, gaan ons die kontrak met hulle deur. So, daar's nie eintlik iets wat hulle dan nou nie weet nie. 'n Ding wat partykeer gebeur is, ons stuur partykeer vir hulle byvoorbeeld die kompleks reëls. Maar hulle maak hom ook maar toe na keer. Hulle lees dit. Nee? So, dit is belangrik om jou kompleks reëls te ken, waar jy bly, waar jou huis is. Maar die kontrak is straightforward, daar is nie, op my kontrak in elk geval, is daar nie eintlik enige iets wat snaaks is of van plek is nie. Ja, dus ek hoor wat jy sê, dit is nogal interessant, want jy weet baie ouens en so die kontrak van ons as sleutelfooie en die fooie en daai fooie en daai fooie en so kansellasiefooie ensovoorts, en dis fooie net van voor tot agter en dis nooit vooraf hulle gesê. As daar sulke fooie is, moet dit eintlik in die kontrak staan. Dit moet in die kontrak staan. Want dit is deel van die verbintenis. As jy nou jy vra 'n sleutelfooi en jy gee die sleutels terug as jy uittrek, dan moet daai deel van die deposito mos ook eintlik in jou terugbetaal. Ja, ek moet saam met die deposito betaal. Maar ek het al gesien in 'n trustrekening mos gehou. Ja, ek het al gesien daar is 'n spesiale, daar's 'n rokersfooi wat hulle kan hê. Maar jy weet jy lag, nee, maar as iemand verskriklik rook, is daai wat hulle sê hulle die plek blou gerook. Het jy al gesien as mense rook in 'n vertrek, né? Letterlik dit word so geel of blou teen die mure. So ek kan verstaan mense vra 'n rokersfooi partykeer of 'n petvuur. Ja, dit kan ek. 'n troeteldierfooi want omdat hulle draadjies nou nie buitekant loop altyd in sulke goeders staan. Dit is legit goeders. Ons doen dit nie.
Maar as 'n eienaar dan dalk sou dring sal ek dit doen. Nee. Nou, jy weet, dis sy eiendom, hy kan dit doen. Dus, ja. Ek het nie sulke baie triks nie. Ek bel net my Ek gaan hom sommer self. op 'n ligte lyn. Annemarie, baie dankie. Jy het nou vir ons baie lig gewerk vandag op hierdie verhuurings ding. Dit was nou vir my baie insig gee, want ek het nou baie geleer vandag. Hoewel ek dan elke dag hier by jou sit, so ek sal nog baie leer by jou wat dit aanbetref, maar ek moet dan sê, jy op die einde van die maand stres sê, dat jy nie weet wat ek kan doen, want dit is einde van die maand, die huurders Jy praat nie met daar nie. Jy praat nie met haar nie, kom net in sê hallo en draai om en gaan by. Dit is baie stresvol, maar baie dankie vir jou. Ek dink jy doen 'n baie goeie job met die verhuurings. Baie dankie. Dankie. Ja. En vir ons luisteraars, weet altyd wat jy nou 'n kamer verhuur of verhuur, is altyd beter om ingelig te wees. So dis waarvoor jy daar is. Ek kan my nommer gee as hulle enige raad wil hê, ek sal raad gee. Op die post sal ons dit sit. So werk eerder met iemand wat die proses ken, en kontak ons gerus as jy enige navrae het. Ja, en onthou ons skakel ons op die Facebook, so as jy dit by Facebook kry, share hom, laat 'n bietjie uitgaan, laat die mense sien waaroor dit alles gaan. Ek het vandag baie geleer en baie dankie. Dit was vir my baie. Ek het voorheen die verhuurings ook gedoen, so Dit was half vir my, jaar, maar ek het ook 'n paar goed bygeleer. Die wet het intussen verander. Dit intussen. En hy verander amper elke dag. Ja. Dit is amper soos wat ek maandag gesê het met die rugbyreëls. Ek hou nie by nie. Nee, Dit dis verander net te vinnig vir my. Jy weet, en dis ook nie altyd, maak ook nie altyd sin nie. Ja. Jy weet, en dan is ons ook op Instagram by Koffie en Kontrakte, en jy kan ons daar volg vir wenke, grappies soos Skalkse kop wat blink in die lig. Een van die dag gaan dit myne ook wees, maar ja. En natuurlik onthou, warm koffie, koelkoppe, gee natuurlik beter kontrakte. Daar is hy. Almal, baie dankie. Totsiens vir eers. Dankie, totsiens en dankie aan die Dankie vir julle. Baie dankie aan Dankie julle. hoor.